Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 5. Geloof wat vas staan. Ons gehete teks is in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebewaar, dat ek teen u nie sal sondig nie. Kom ons bid saam. Ons jemoe sopoeder, dankie vir u woord. Dankie dat ons kan leer van u woord en dat u ons in staat stel om te kan hoor van u woord en te kan lees en inneem. Ek bid Here dat u hierdie lesse sal seën en dit op ons harte sal skryf. In Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 29ste April om God se woord met ander te deel. 2 Korintiërs 4 vers 1 tot 6 lees soos volg. Daarom, aangesien ons hierdie bediening het volgens die barmhartigheid wat ons ontvang het, gee ons nie moed op nie. Maar ons het van die hemelike dinge wat skandelik is, afstand gedoen en ons wandel nie in lustigheid of vervals die woord van God nie, maar deur die waarheid aan die lig te bring, beveel ons ons by elke menslike gewete voor God aan. Maar as ons die evangelie dan nog bedek is, is dit bedek in die wat verlore gaan, naamlik die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het, sodat die verligting van die evangelie, van die heerlikheid van Christus wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie want ons verkondig nie onsself nie maar Christus Jesus as Here en ons self is julle diensknegte om Jesus wil want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus 2 Korintiërs 2:14 sê Maar God, sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus en wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei. Die apostel Paulus het oorweldigende uitdagings in sy werk gehad om die evangelie te versprei. Tog het hy die vertroue gehad dat God se woord uiteindelik sal oorwin, want soos hy gesê het, ons kan niks teen die waarheid doen nie mar wel vir die waarheid soos 2 Korintiërs 13 vers 8 Die hervormers het soortgelyke beproewings in die gesig gestaar Tog het hulle deur geloof getrou gebly aan God se woord 'n voorbeeld van moed in die gesig van skynbaar oorweldigende kansse is William Tindale Tindale se grootste begeerte was om aan Engeland 'n akkurate, leesbare vertaling van die Bybel te gee. Hy het besluit om die Bybel uit die oorspronklike tale te vertaal en sommige van die foute in Wycliffe se vertaling, so wat 140 jaar vantevore, te herstel. Uiteindelik is Tyndale ook gearresteer en verhoor. Baie van sy Bybelvertalings wat in Holmes, Duitsland gedruk is, is in beslag geneem en openlik verbrand. Sy verhoor het in België in 1536 plaasgevind. Hy is veroordeel op die aanklag van kettery en ter dood veroordeel. Sy beeldskregte het hom gewurg terwyl hulle hom aan die paal vasbind en sy liggaam daarna verbrand. Sy sterwende woorde is met ywer in 'n harde stem gespreek. In is gerapporteer as Here open die koning van Engeland se oë. God het wonderbaarlik Tindale se gebed beantwoord. Binne 4 jaar na sy dood is vier Engelse vertalings van die Bybel gepubliseer. In 1611 is die King James weergawe van die Bybel gedruk en dit was grootliks gebaseer op Tindale se werk. Die 54 geleerdes wat die werk produseer het, het swaar geleun op Tindale se vroeë Engelse vertaling. Een skatting stel voor dat die Ou Testament van die 1611 King James Bybel 76% Tindale se vertaling is en die Nuwe Testament is 83%. In 2011 het die King James we Weergawe van die Bybel sy 400ste bestaanjaar gevier deur die mylpaal van 1 miljard Bybels in druk te oorskry. Die King James Weergawe het tientalle miljoene mense reg oor die wêreld beïnvloed. Tindal se offer was die moeite werd. Maak nie saak hoe moeilik dit gelyk het nie of hoe uitdagend die omstandighede was nie. Tindale, in sy Bybelgelowige kollegas, het vertroue gehad dat God alles volgens sy wil uitwerk. Tindale se lewe het 'n verskil gemaak vir ewigheid. Daniël 12 vers 3 sê: En die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat baie tot regverdigheid lei, soos die sterre vir ewig en altyds. Openbaring 14 vers 13 lees En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe Ja sê die gees sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle Hoe kragtig is hierdie verse van toepassing op Tinduil se lewe Dink nou na oor jou eie lewe in jou invloed op ander. Watter bemoediging gee hierdie verse met betrekking tot die geleenthede wat jy het om ander vir die ewige lewe te beïnvloed? Kom ons bid saam. Ons moet soporter dankie dat ons kan leer van Tindale dat hy hom gebruik het om u Bybel, u woord te vertaal sodat miljoene mense dit kan verstaan. Dankie Here dat ie ons inspirasie gee en motivering gee om sy voorbeeld op te volg om soveel mense te probeer aanraak wat ons kan dankie dat u ons in staat stel daarvoor en dat niks onmoontlik is vir ons nie dankie vir die voorreg om die Bybel te kan lees in ons eie taal ek bid Here dat u ons sal versterk en dat u ons veilig sal bewaar in Jesus naam amen baie dankie dat u ingeskakel het Tot volgende keer. God se ryk seën.